net iets baie kort met u deel vanmôre. Deel van my dagwoord, my weekwoord is Jeremia 33. En as ons nou net gesing het, hoe heerlik Heer, u grote naam, dan wil ek u vra vanmôre, Here God, help ons. Help ons, dat ons eerstens respect sal hê vir u naam. Maar sal ontdek die skoonheid, die fantastischheid, as ek het so kan sê, van die naam van Jesus. As daar een naam is wat moet verdwijn volgens die vijand, is het daar die naam. As daar een naam is wat die vloekwoord kan wees, is het die naam Jesus. Is het die naam Jesus. Hoekom? Want die vijand weet die grootheid, die ontzaglikheid, die gesag van daar die naam. Jesus. En interessant, die vers wat ek natuurlijk wil gee, wat julle allemaal weet van kinderkerk daar, die telefoonnummer van die Here is, wat nou weer? Julle ander kinders, allemaal sê, tring, tring, tring. Jeremia 33 vers 3, ne? Jeremia 3, 3, 3. Jeremia 33 vers 3, sê hy, roep my aan, en ek sal jou antwoord en jou bekend maak groot en ondeurgrondelike dinge, wat jy nie weet nie. Roep my aan. Wat beteken roep my aan? Call unto me, and I will show you. Call unto me. As jy iemand roep, dan roep jy sy naam. Is dit waar? So roep my aan beteken, jy roep God sy naam. So my boet, my sis, roep nie aan, roep nie eerstens al die behoeftes voor God nie. Heer, ek bring hierdie ding en daardie ding en daardie ding en daardie ding en asseblief verhoor my en help my met dit en help my met dat en ek soek hierdie antwoord en ek soek daardie antwoord. Maar die roep, die kliphaarde roep, is te veel in my hart en in my kop. En dan begin ek, introduction. Dankie Heere God vir wie jy is en dit en dit en dit en so bykie. En dan kom ek by dit wat eindelijk roep hier binnen. Wat ek vra, my eerste vraag wat ek vra is, my vraag is om dit neer te skryf. Gaan vra die Here, wat roep die hartste hier binnen? Jou behoeftes, jou krisis, of is daar een roep in jou naar die naam van God? Is daar een roep in jou tot die naam Jesus? Is daar een roep in jou, soos wat die Heilige Gees roep, uit in jou gees, Abba, Papa. My gees roep, Abba, my gees roep, Papa, daar is een roep tot die naam van God in my gees, en die Heilige Gees getuig in my gees, nie oor al die antwoorde wat ek soek in my leven nie, maar die Heilige Gees getuig in my gees, dat ek saam met die Heilige Gees sal roep die naam van God. My moed, my sis, die Heere sê, roep wie ek is. Laat daar een skreeuw in jou wees, een roep tot wie ek is. Want ek wil geroep word, Papa God. God het sy seun gegee, sodat jy tot hom sal roep, Vader, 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 dit is die droom wat God het, dat hy een mensdom sal skep, wat vir hom sal sê, Vader, wat te roep, tot wie hy is. Die hemel roep wie God is. Die hemel roep nie omdat hulle behoeftes het nie. Die hemel roep die naam. Heilig, heilig, Heere God almagtig. Amen. Is ons met mekaar? Die naam bo elke naam, die koning van alle konings, die Heere van alle Heere. Sy naam word geroep. Wie is waardig? Who is worthy to receive all the glory, all the honor, all the praise, all the thanks? Wie? Dis hierdie verwachting, dis hierdie opwachting, dis hierdie opwekking, dat wie gaan dit wees? Die, en die hemel sê dit, maar die hemel weet wie dit is. Die hemel weet wie dit is. Maar het is soos hierdie, ek wil amper sê, hierdie legioene van engele en nasies wat, klink nie mooi woord nie, mekaar opsaik,
om te sê, wie is waardig, wie is waardig, wie is waardig, ons weet, maar ons wil het sê. Je weet soos, ek bedoel hier die span, wie is die wenners, wie is die wenners, wie is die wenners, wie... En dan is het naam van jou school of die naam van jou span. Tada! Het julle ooit soos in julle leven beleef? O, van julle was in die school, nee. Nou, ek wil sê die hemele, ek wil sê die hemel syk mekaar op. Wie is waardig, wie is waardig, wie is die een, wie is die een, wie is die een? En dan bulder die hemel dit uit wie dit is. Aan mekaar, die hele tijd, en die 24 engele, 24 ouderlinge voor die troon, lê hulle krone neer voor die troon. En die vier levende wezens, wat van het teenwoordig die volheid van alles wat God geskep het, waar die volheid van wat God geskep het, die volheid van wie God is, wys. En in wat God geskep het, waaruit God gesien kan word, en sy almag, sy volkome perfecte skoonheid, dit roep terug tot hom en sê, u alleen is waardig. U alleen is waardig, u alleen is waardig, u alleen is waardig. Holy, holy, Lord God Almighty, wat beteken het? In die midde van die grootste perfecte skoonheid van die hemel, met alles wat perfect is, holy, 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 is daar net een wat totaal uitstaan, bo al hierdie perfecte skoonheid, is daar net een wat perfect, bo alles uitstaan, dit beteken heilig, ne? Onvergelijkbaar, een kant gesit, onvergelijkbaar, jy kan nie dit vergelijk met iemand, dit is die woord heilig. In die perfecte skoonheid van alles in die hemel, is daar een wat nie met al hierdie perfecte skoonheid van die hemel kan vergelijk word eers nie, en is God homself. Come on, my broer, my sis, dan sê ek, call unto me, roep uit soos wat die hemel sal uitroep. Amen. Laat die roep in jou wees, die roep wat in die hemel is. En dis nie een roep omdat ek een behoefte het. Roep my aan, en ek sal jou antwoord. Waar is al jou kost, waar is jou deurbraak, waar is jou dit, waar is jou dat, waar is jou dit? Ek sal jou antwoord, en jou bekend maak groot en ondeurgrondelike dinge, wat jy nie weet nie. Jy het nie gevra vir hy ondeurgrondelike dinge nie. Jy het nie gevra vir hy groot dinge nie. Maar hier gaan jou groot en ondeurgrondelike dinge wys wat jy nie weet nie. Jy weet nie eers van dit nie, en as jy nie van dit weet nie, weet jy nie dat jy moet vra daarvoor nie. Hallo? Ek kan net vra, as ek vra wat ek weet, ek weet hoe lyk daai volhakkie, wat ek soek. Ek weet hoe lyk. En die Here gaan vir my wys daai volhakkie. Hallo? Dis een ding, dis een kind, ja, kind wat vir sy vader sekere behoeftes vra en sekere begeertes wat ek voor die Here moet neerlê. Maar in die context van hierdie, is, as jy my aanroep vir wie ek is, gaan ek jou verras. As jy tot my roep vir wie ek is, as jy my naam gaan roep, as jy my gaan oplig as die een wat vergelyk kan word met niemand nie, gaan ek jou verras. Want ek gaan vir jou dinge wys, wat jy nie eens aan gedink het. Dinge wat jy nie eens gedink het om te vra nie, dit gaan ek vir jou wys. En so wil God jou verras, God wil jou verbaas. Maar dan is daar, my boet, my sis, werk saam met die Heilige Gees en jou perfecte Gees. Werk saam met wie jy genuine is. En dis jy is Gees. Jy is Gees. En laat die genuine jy saam met die Heilige Gees uitroep wie hy is. Papa God, Abba. Romeine 8, ne? En dat die Heilige Gees vir jou wys, wie is hierdie fantastische God, wat onvergelijkbaar is, heilig, heilig, heilig. Amen. So dis daai telefoonnummer. Daai telefoonnummer, is God wat sê, as jy my wil bel, as jy met my wil contact maak, laat het oor my gaan. Laat het oor my gaan, en ek sal jou verras. Want, is een goeie vader, sal een goeie vader nie sorg vir sy kinders nie. Ek weet nie hoeveel gebede rig een mossie in die aand op nie. Ek weet nie hoe intens is die gebed van die mossies in die aand nie. Maar die Here sê, as hy vir die mossies sal sorg, hoeveel te meer vir julle klein gelowiges is.
Hallo? So hoekom sal Here sê, bid, Here gee ons ons dagelikse brood? Dit gaan net oor om te verklaar dat ek myself positioneer as, ek verklaar ek is afhankelijk van U. Dis al hoekom. As jy nie vanmorgen gevra het vir brood nie, gaan die Here jou nie kos gee nie, gaan jy honger ly vandag. Nee, dis nonsens. Dis nonsens. So hoekom moet jy bid? Vir daai, gee ons ons vandag ons dagelikse brood. Omdat God, deur gebed, gebed is positionering. Omdat God wil hê, deur daai sin, dat jy jou positioneer in 'n plek om te sê, ek is afhankelijk van U. As U nie vir my gee nie, het ek niks. Die wereld, want ek bedoel die wereld, hulle vra nie vir dagelikse brood nie, maar kyk hoe versuip daai ou in sy biljoene. Dis mos dan nie reg nie. So vir wat moet ek het bid? Daai ou bid niks en kyk hoeveel Ferraris het hy. Hallo? Maar jy bid het omdat jy deur dit verklaar. Here, ek is afhankelijk van U en wat ek het is as gevolg van U. Omdat U my Papa God is. Dis wat ons verklaar met daai gebed. Ek verklaar wie hy is. Ek roep hom aan. Omdat ek morgenoggend nie gevra het vir vleis nie, daarom is daar nou nie vleis nie. God wil my verras. God het daai kinders verras. Hulle het self gepositioneer tot afhankelijkheid van God en hulle geloof uitgesit en verklaar, U is ons voorsiener, U is ons Vader. En God het hulle verwag, verras en hulle gewys groot dinge wat hulle nie geweet het selfs moontlik is. Hulle het nie gebid, Here, ons soek die bergbokke hierbo uit die berge. Ons stuur asseblief 'n rotsstorting, nie asseblief 'n rotsstorting, 'n sneeustorm, sneeustorting, sodat die bokke kan afkom en die voor kan lê, gevries, klaar reg, ons het nie 'n vrieskas nodig nie en dat hulle kan so gevries bly en ons hulle laat onvries en braai soos wat dit nodig is. En die Here het vir hulle gegee waarvoor hulle gevra het. Daar's 'n facet wat reg is, wat die Here sê, hy wil hê jy moet jou begeertes bekend maak aan hom. Dis ook weer 'n ander facet. Hoekom? Want hy wil hê jy moet jou hart met hom deel. Hy wil hê daar moet 'n verhouding wees met deel van het verrassings en deel van het die interaksie met mekaar van vader en kind. Amen? Maar vir hom gaan het daar so ook oor, ek gaan vir jou niks gee, as jy nie vra nie. Nee, dit gaan oor, God soek daai interaksie. En hy wil vir jou wys hoe fantasties hy is as 'n papa, as 'n vader. Dit is waaroor dit gaan. Dit is waaroor dit gaan. Roep my aan en ek sal jou antwoord en jou bekend maak groot en ondeurgrondelike dinge wat jy nie weet nie. 33 vers 3, nou wil ek gaan by 33 vers 6. En kyk, ek laat vir die stad, Jerusalem, genesing en gesondmaking tot stand kom en sal hulle gesond maak en aan hulle openbaar 'n oorvloed van duursame vrede. Duursame vrede. 'N oorvloed van kosbare, kosbare vrede. Die stad Jerusalem, Jerusalem beteken die woonplek van vrede. So God wil hierdie stad genees, hierdie stad wat genoem word, die woonplek van vrede, moet genees word. Want het is die woonplek van iets anderste. Daar is iets wat daar woon wat vernietigend is. Daar is iets wat daar woon wat my eerder gaan vernietig. Maar God wil die plek waarin ek bly, gesond maak. Nie net my nie, hy wil die stad gesond maak. Hy wil die stad gesond maak. Kom ons lees hom dan maar net weer. Party lyk of hulle my nie glo nie. Kyk, ek laat vir die stad genesing en gesondmaking tot stand kom en sal hulle gesond maak en aan hulle openbaar. Ja, die stad is basies 'n groep mense. Verstaan? Maar die milieu, die atmosfeer is 'n milieu wat gesond is. Julle ken dit mos. Jy hoor wat ek sê, jy kan in 'n milieu kom tussen 'n klomp mense, maar jy ervaar net, hierdie plek is siek. Hier is 'n siekte, hier is 'n atmosfeer van rebellie, of 'n atmosfeer van welis, of 'n atmosfeer van, wat net gaga is, like amper so sê. God wil die atmosfeer om ons gesond maak. Daar is nasies, daar is stede onder,
onder een sekere oppressie. Maar God wil die kerk gezond maken. God wil sy woonplek, sy Jerusalem wil hy gezond maken. Hallo? Zodat daar waar het gezond is, sy vrede kostbaar sal wees. Wat betekent het? Voor mij om Godse vrede te hebben, dit is voor mij zo kostbaar. Dit is voor mij zo belangrijk. Dat daar waar ik gezond is, is het mijn verlangen om. Dit is voor mij een prioriteit om zijn vrede te hebben. Maar als ik niet gezond is, nie, ouwens, wat leidt mij? Zijn vrede. Die stress, die angst, die onzekerheid. En als ik vol van die onzekerheid moet ik werken zodat ik zeker is. Die angst van wat kan gebeuren, die vrees wat kan gebeuren in die toekomst. Niet een van ons, niet in Jezus naam. Als het was in Jezus naam, verklaar ons het dus nou vrek van vandaag af. Nee? Maar ik zeg, Heere, ik soek die oorvloed van kostbare, kostbare vrede. Die vrede wat niet cheap is. Dat is een vrede in die hemel wat niet cheap is. Nie. En die vrede heeft niks te doen met omstandigheden wat stabiel is. Nie. Het niks te doen met dat dinge rustiger gaan nie. Ja, mag dit rustiger gaan. Mag dit rustiger gaan. Maar een oorvloed van hierdie kostbare, dierzame vrede, waarvoor Jezus sy leven gegee het. Daar die vrede wil God vir ons gee. Nie vrede tussen jou en God, dat jy nou hemel toe gaan en nie meer hel toe gaan nie. Nie net dit nie. Dit was die eerste, wat te doen het met verzoening. Maar die kostbare dierzame vrede is dat niet net daar God jou roep nader nie, maar dat hij elke dag jou roep nader met die kostbare vrede. En in die vrede is daar een veiligheid. Jij is veilig bij mij. En het is my kostbaar dat ek en jy in een rustige verhouding kan wandel. In een verhouding kan wandel wat mooi is. Want daar is niet een gevecht. Want daar is niet een gevecht in die hart nie. Maar als naar die angstigheid en die stress en al hierdie goed werk, daar is niet die teenwoordigheid van een kostbare vrede. En dan zoek ik die vrede in mijn emoties, maar het is niet die dierzame, kostbare vrede wat God aan mij gegee het nie. Want ergens het ek God niet toegelaat om die stad gezond te maken, die omgeving om mij, wat ik skep met mijn woorden, wat ik wie ik is, hier binnen, vanuit mijn geest, mijn ziel, mij, dit wat ik heet. God wil het genees. God wil die natie genees. Want wanneer die natie genees is, vecht hulle nie mekaar nie. Wanneer die naties genees is, dan vernietig hulle nie mekaar nie. Hallo? Wanneer familie genees is, wanneer huwelik genees is, dan sit nie die hele tijd een strijd en vrede, maar het is eindelijk een skietstilstand. Ek sê, ag Here, help my. Seker net vir my. Seker net ek en Jeline. Seker net nie julle nie, maar dan moet een kostbaarheid wees van dierzame vrede. Dat het baie gekost, die vrede. Dat het Jesus' leven gekost. Dit is nie een van die cheap vrede. Amen. Dan is die horlosie reg. Is het nou 10:00? Dan sê. Voor die mensen wat het gaan zien op YouTube, dit is nie nou 10:00 nie. Jeremia 33 vers 11. Jeremia 3:3:1:1. Ons gaan afsluit met hom. Almal sê 3:3:1:1. Julle moet hom nou onthou. 3:3:3 en 3:3:1:1 asseblief. OK. Hy sê Jerusalem. Daar sal weer gehoor word en dan vers 11. Die stem van vreugde, die stem van vrolijkheid, die stem van die bruidegom, die stem van die bruid, die stem van die wat sê, loof die Here van die leerskade, want die Here is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid, en die stem van die wat een lofoffer bring in die huis van die Here.
daar die stem gaan weer gehoor word. My broer, my sis, daar is te veel stemme, en vooral nou. Want hoe meer ons in die eindtijd kom, hoe meer stemme, hoe meer predikante gaan jy na luister, dominees en eerwaardes en priesters en pastoren en al die ouwens. Ja, hoe meer ouwens gaan iets te sê van, hierdie ding is dit, en daardie ding is hierdie conspiracy, en hierdie is uit die hel, en hierdie is uit die hemel, en hierdie is van Engel Gabriel, en hierdie is, hallo, daar gaan al meer baie stemme wees. Baie, baie stemme. En die grootste teken onder ons, gaan nie die 666 en jy kan nie koop en verkoop en al die en die aardbevings en die hongersnode en al die verskriklike goed en die gevechte en die oorloon, al en die pestsiektes, al die goed gaan gebeur. Een wereldsysteem, al die goed gaan gebeur. Ons kan teen het bid, maar ek weet nie of ons teen die woord van God kan bid nie. Want van die goed, ek bedoel die goed gaan gebeur. So ons moet by die Heilige Gees hoor wat ons moet bid in die midde van dit. Dalk in jou omgeving wil God deur jou en deur die kerk sy wonderwerke laat manifesteer, ne? Dat as gevolg van die wonderwerke in die midde van die storm, en die storms wat daar buite woed, God gaan wys wie is hy, wie is hy, wie is hy. Die storm moet kom om te wys dat die huis is op die rots gebou. Die rots Jesus Christus, die openbaring van wie hy is. As daar nie een storm is nie, is daar nie een getuienis oor die fundament nie. Daar is nie een getuienis van die fundament van die huis, as daar nie een storm kom nie. Hallo? So dit is reg, die Heilige Gees moet vir ons wys, wanneer moet jy die storm stil maak in die naam van Jesus? Jy onthou ons het daaroor gepraat, Jesus wou nie in die boot klim nie, die skrif sê, hy wou verby gaan. Maar toe die storm kom en hulle beangs is, in die midde van jou storm kan jy Jesus as die spook sien. Maar hopelik gaan jy sy stem hoor. Hopelik gaan jou intimiteit en jou verhouding met God so wees, dat jy hom nie as die spook in die storm sien nie. Hallo? Maar dat jy hom gaan toelaat om nader te kom, so dat jy besef, dis jou verlosser. En hy klim in jou boot, en hy sê, en hy maak die storm stil, en hy sê, julle ongelovig is, julle klein gelovig is. Hoekom raas hy met hulle? Hulle is dier die grootste hel, man, hulle is dier die verskrikkelijkste storm, hy moet hulle troos nou, hy moet hulle bemoedig. Dis mos nou bietjie lelik, ek bedoel, hierdie kom hierdie ou nou net uit hierdie verskrikkelijkste storm, die oomblik toe die storm gaan lief, julle klein gelovig is, kry julle pak sla, lieve jimmel, wat is dit? Julle moes die storm aangespreek het in die naam, in my naam, ek het julle die gesag gegee in my naam, dis wat die Here mos eintlik hulle dan oor aanspreek, julle, die gesag van die storm is, onderwerpe aan jou gesag. Wanneer jy in die naam van die Here loop, my boet, my sis, moet jy die storm kan aanspreek. Maar nou is die vraag, moet jy bid dat die storm sal stil word, of moet jy bid, Here, wat moet ek doen in die midde van die storm? In die storm van die nasies, van dit wat daar buiten gaan gebeur, moet ek bid dat al die nasies, al die storm stil word? By wat is storm, moet die storm stil word? By wat is storm wil u jyself wys in die midde van die storm? Want in die storm wil u net breek oor die fundament, die openbaring van wie Jesus is, en dat die kerk van Christus op die openbaring gebou het, die rots Jesus Christus. En die storm het u gestuur om te breek oor wie u is en oor wie u seun is. Maar ons bid, Here, vir die genade, laat ons nie vernietig word in die midde van die storm nie. Maar as die storm beteken die wake-up call is, dat wanneer die storm gaan lê, dan bou ek my fundamente reg. Dan het ek geleentheid om die fundamente reg te bou. Sekere mure af te breek, wat die krake nou lelik lê. Beteken soms 'n krak in die fundament, die goed op te blaas en die voort te begin. En sê, dankie Here dat ek hierdie fundamente kan oorlê, dat wanneer daar weer so iets kom, my lewe
die getuienis sal wees, daar waar ek staan. Hoe kan jy daai vrede hê? Ek het hierdie kostbare, duursame vrede. Hierdie vrede is nie cheap vrede nie. Hierdie cheap vrede kom uit die hemel uit. Dis die vrede vors, maar die vrede vors het gesterf aan die kruis. Sodat ek hom kan ontvang, die vrede vors, die gesag uit die hemel. Sy naam is vrede. Sy naam is die prins van vrede, wat in my woon. Hy die finale gesag. Daai tipe vrede het ek. Sy naam is genoem die Seun van God. Amen. Asseblief my boet, my sis, God roep ons in hierdie seisoen om dit te kan verklaar. Ons het gepraat oor die boek Handelinge en ja, ek glo in die naam van Jesus, jy gaan allemaal deur hy reeks werk. Maar aan die einde van die dag, as ons dan nou daar is en ons weet om die lewe te geniet, saam met ons God, moet dit kan manifesteer. Moet ek so kan staan, waar jy in die hemel so connected is, wil ek amper sê, dat hierdie kostbare vrede in en deur jou sal werk. In en deur jou sal werk. Is ons met mekaar? Ons het dan nie so gesê, hier so ses goed, wat gaan gehoor word? Die stem van die storm, nee, ons sluit daarmee af, die vers, vers 11. Ek het nou die introduction van vers 11 gegee, die stem van vreugde, vrolijkheid, bruidegom, die bruid, die stem wat God eer en sê, loof die Here, U is een fantastische groot God, en groot in goedertierenheid. Nee? Is ons met mekaar? Onthou goedertierenheid, praat van Godse vriendelijkheid, sy gasvryheid. Groot van vergifnis, goedertierenheid het te doen met Godse lieflike vriendelijkheid, gasvryheid vir my, dat ek kan welkom wees by God. Hy is groot in hoe hy ons welkom heet in sy midde. Maar hierdie stem word gehoor. Die stem van die lofoffer, waar die stem wat sê, maak nie saak wat nie. Ek eer my God. Dis die laaste een, nummer 6. Hierdie stem word duidelik, wanneer God die stad genees, wanneer God jou genees, wanneer God die kerk genees, wanneer God jou familie genees, is hierdie stemme, die stemme wat praat. Nie die ander stemme van misleiding of die ander stemme van klomp gamors nie, wat verwoesting saai nie. Nee. Eerste stem, wil ek sê, die stem van vreugde, jy skryf om ons nou neer, nee. Die stem van Godse emoties, wil ek sê, die vreugde, stem van vreugde. Die vreugde van die Here is my krag. The joy of the Lord is my strength. Sy emoties in my lewe. Sy emoties in my lewe. Is julle met my? Sy opgewondenheid. Kom ons sê, God is opgewonde oor my. Daai opgewondenheid van God gaan gehoor word. Daai stem gaan gehoor word in en deur my. My pa is opgewonde oor die lewe en oor my, oor julle. En dit is die stem wat deur my gaan kom. Ons kan die stem van issues hê met mekaar. En hoe mense my klaarmaak. Alright, ja, dis reg. Dis met bediening en sekere goed wat ek moet versigtig wees, wat ek moet een kant kom. Want ook die stem van mense is nie allemaal net, dis nie net heilige stem nie. My stem is nie net heilig, duidelik nie. My stem kan mense klaarmaak. Jou stem kan iemand klaarmaak en moeg maak. En so kan ons mekaar moeg maak en so is dit nodig deur Godse genade, dat ons baie keer een kant toe moet gaan, weg van die mense. Hallo? Want nie een van ons is perfect nie. Hallo? So jy moet nie mense kan hanteer oggendmiddag aan nie. Ek praat nie van hanteer as die gevalle nie. Ek praat van met hulle die hele tyd interaksie hoef te hê nie. Maar daar moet tussen ons wees, my woed, my sis, die stem van Godse opgewondenheid. En as God jou genees, en jou omgeving, en jou familie, en ons, en die stad genees, dan is die stem van Godse opgewondenheid oor die lewe, en die stem van Godse opgewondenheid oor my, stem van Godse opgewondenheid oor Kieran, is gehoor, en het word gehoor. En dit is krag,
Die vreugde van die Here is my krag. En dit is een positieve, die wereld zal het noemen, positieve energie. Hulle is reg, maar positieve energie, die centerpunt van dit is God. Die positieve energie is die emoties van God. Ja, maar ons moet net verduidelik en vir die persoon kan verduidelik. Dit gaan oor God in die centerpunt. Amen, amen. Dit is die stem van vreugde. Die stem van vrolijkheid. Hoe sê die ander ou aan vrolijkheid? Want dit was verantwoordelijkheid wat die man so genoem het. Die stem van vrolijkheid. Wil ek sê, dit het te doen met de vergenoegdheid. Ek is gelukkig. Sommige net in my wese. In my wese, ek is gelukkig. Dit is net, wauw, Godse emoties oor my, en wauw, Godse emoties oor jou, en in ons midde hierdie excitement, hierdie opgewondenheid nie. Dit is reg, vreugde. Maar in hierdie vrolijkheid, het ook, en jy, dit is bijna aan mekaar, vreugde en vrolijkheid, ek bedoel, ons weet, hy is bijna by, maar dat, met hierdie het ook het iets te doen met de gelukkigheid, vergenoegdheid. Ek is gelukkig in myself. Ek het nie eers jou nodig om my gelukkig te maak nie. Jou issue met my is veronderstel om my nie ongelukkig te maak nie. Want ek is veronderstel om vergenoegd te wees in God. Hoekom? Want hy is die bron, hy is die connectie wat my toestand beheer. Kom ons sê, God is die connectie wat my toestand beheer. En dit is Jesus een vrolijkheid in my. Ek is gelukkig. Ek is gelukkig, want my connectie is God. God is my connectie. Daarom is ek gelukkig. En die ander woord vir dit is vergenoegd. Jy moet leer om vergenoegd te wees. Ons het 1000 keer in die kerk gesê, ne? Ek is tot alles daar, die Christus wat my die kracht gee, sta nie sonder die vorige verse nie. Waar Paulus sê, ek het niks gehad, ek het baie gehad, ek het hier dit gegaan, ek het hier dat gegaan, het was rof en het was makkelijk. Maar in alles van hierdie goed, het ek geleer om vergenoeg te wees, want, ek is tot alles in staat, die Christus wat my die kracht gee. Daai sinnetjie het te doen met saam met vergenoegdheid. Ek het geleer om gelukkig te wees in elke omstandigheid. Ek is nie tot alles in staat die Christus wat my die krag gee, om elke omstandigheid te verander nie. Ek is tot alles in staat die Christus wat my die krag gee, om in alle omstandighede gelukkig te wees. Dis die context van die skrif. Ons het die jarre nodig vir hom, nie. Die stem van vreugde, die stem van vrolijkheid. Iemand moet hierdie goed mooi neerskryf en vir my later gee. Ek het hulle nou nie vir julle daar neergeskryf. Iemand moet dit net vir my gee. Wie gaan dit vir my gee? Wie maak mooie aantekeninge? Soos een soet kind. Selfs my vrou. Sy skryf neer wat ek sê. Ok. En die sê van, alright, die rest ek vergewe julle. Ok. Maar ek besef julle gaan alles onthou. In Jesus naam. Die stem van vreugde en die stem van vrolijkheid. Dan die stem van die bruidegom en die stem van die bruid. My boet, my sis, mag die bruidegom Jesus Christus altijd sy stem wakker wees in jou. Mag jy nooit die bruidegom Jesus Christus sy stem ignoreer. En baie keer, dit is nie een ding van, ek gaan sy stem ignoreer nie. Nee, maar ek laat soveel stemme toe, dat ek nie eens besef, wanneer hy praat nie. As kies, ek het jou geïgnoreer, maar as nie beteken, jy praat en ek besluit om jou nou te ignoreer. Ja, dat is toch heel moeilijk, die facette ook. Maar die ignoreer, ek het nie eens gehoor, jy praat met my nie. As kies, man, ek het jou geïgnoreer, ek het nie aandag gegee nie. Hallo? En wat ek sê, gee aandag aan die stem van Jesus Christus, jou bruidegom. Die context van bruidegom en bruid, het te doen met intimiteit, ne? As ons praat van bruid, bruidegom, praat ons van een intieme verhouding. Gee aandag
aan die een met wie jy intiem is. Want as daar nie genesing is nie, dan is jy intiem met ander stemme. En jy gee aandag aan die stem van verwerping met wie jy intiem is. Met aan die stem van vrees met wie jy intiem is. Aan die stem van wat ook al, issues. Aan die stem van verwerping of vrees van verwerping. Of al die stemmetjies wat gekom het as gevolg van jou seer en jou teleurstelling en die versoekinge of jou tekortkominge of jou rebellie of jou wat ook al. Jy kan aandag gee aan die stem. Maar God sê, wanneer hy geneesing bring, is die stem van die bruidegom daar. Gee aandag aan die stem van die bruidegom. Amen. Laat het so wees. En dan, wat bring hy? In daardie tyd, wanneer God al die dinge doen, sal gehoor word die stem van die bruid. Die stem van die een, wat intiem met God is. Jy, intiem met jou vlees, die stem gaan nie meer gehoor word. Jy, intiem met die stem van jou, van die robbies, van die tekortkominge, nie, hy gaan nie gehoor word. Jy, en jou stem, wat intiem is met God, gaan gehoor word. Jy, jou stem, as een resultaat van jou intimiteit met jou koning, die stem gaan gehoor word. Ek kan hoor in jou stem, jy is intiem met jou God. Ek kan hoor in jou stem, jy het 'n naby verhouding met jou God. Ek kan dit in jou stem hoor. Net ek kniel uit. Lyk my ek amper gekniel, ja. Amen, mag dit vir jou werk, mag dit vir jou wees, mag dit die realiteit wees in Jesus naam. Dan die stem van die een wat sê, loof die Here van die leerskade, want die Here is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Hoe gaan dit met jou? Dit gaan goed, want die Here is goed. Ja, dis die waarheid. Moenie supergeestelik wees. Volgens die feite is dit baie keer lyk dit glad nie goed nie. Ek moet eerlik wees oor die feite, maar ek moet staan op die waarheid. Ek moet eerlik wees op die feite, but I don't honor the facts. I honor the truth. I honor the truth in the midst of the facts. And the truth in the midst of the fact is called Jesus Christ. Eer jou koning in die midde van jou feite. Eer jou koning in die midde van jou omstandighede. Amen. Ons is met mekaar. En daai stem moet in jou wakker wees. Dat in die midde van jou omstandighede, wanneer die goed op jou skree, wanneer jou finansiële toestand op jou skree, wanneer die intimidasie, wanneer die versoekinge, wanneer die sonde op jou skree, moet jy die stem hoor. Wat sê, die Heere God is wonderlik. Die Heere God, hy alleen is God in my lewe. Amen. Die stem wat sê, loof die Heere van die leerskade, want die Heere is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Een stem wat verklaar wie hy is. As ek so kan sê, ek het nou eindelijk bietjie vooruit gegaan, met wat ek meeste van wat ek nou gesê het, is die stem wat een lofoffer bring aan die huis van die Heere. Is eindelijk die meeste wat ek nou gesê het, is van 6. Wat een lofoffer. Lofoffer is een offer om te bring. Een offer beteken, dit kom nie natuurlik nie. Een offer is, ek kies om het te offer. Hallo? Dit kos iets van my. Dit kos iets van my om verby my emoties. Dit kos iets van my om verby my omstandighede te kyk. Dit kos iets van my. Dit is een lofoffer. Maar die stem in jou is wakker. Jy het een stem in jou wat een offer kan bring. Jy het een stem in jou wat God sal eer ten spuite van. Ten spuite van, ten spuite van, ten spuite van. Amen? Een Habakuk stem wil ek amper sê. Al gebeur dit nie, al gebeur dit nie, al gebeur dit nie. Nee, die Heere is my God. Hy sal my voete maak soos die herte. Herte is die bokke wat daar opklim, die in die berg. Hy laat my staan op my hoogtes. Dis die lofoffer wat Habakuk bring. Die stem, maar die vorige een dan, wat ek nou eindelijk nou so'n bietjie gespring het, die een wat sê, loof die Here, want die Here is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid, is die stem wat verklaar wie God is. Die Here is groot van goedertierenheid, hy is so. Jy gaan weer weet, as God geneesing bring, gaan jy precies weet wie God is, al hoe meer. Nie alles van God weet nie, maar jy gaan al hoe meer weet. Dis nie, jy weet wanneer jy die stem van betryd het, wanneer, dan kan jy precies in detail sê wat daai ou verkeerd gedoen het. Jy kan hom inkleer,
Jy gaan hom selfs uitbrei. Jy gaan hom selfs groter maak as wat het is. Die stem gaan verskriklik duidelik in jou wees. Jy kan die details sê. Maar die ding het jou gevang. Maar as God jou gevang het, al meer gaan jy die detail kan sê van wie hy is. Hy is groot van goedertierenheid. Hy is vriendelijk, hy is dit, hy is dit, hy is heilig, hy is... Wie is daar die God in jou lewe? En hoeveel kan jy sê van wie hy is? Daai stem wat vir jou verklaar wie hy is. Dan sê ek, jy beter in die woord gaan kyk wie hy is, sodat jy kan hoor, sodat jy kan woordeskat kry om te verwys wie hy is hier binne in my hart. Daai stem gaan duidelik wees. Jy gaan weet wie ek is. Weet, ek is jou God. Wees stil en weet, ek is jou God. Wees stil en weet, ek is jou God. Wees stil, wat is dat? Laat die ander stemme stil word, sodat jy, dat ek vir jou kan wys wie ek is. En dan so in die proces gaan jy weet wie ek is. Maak stil die stemme. Wees stil. God gee vir jou die command. Wees, swyg voor die Here, sê hy die ander een. Dit is nog een meer intense opdrag, om te sê, swyg voor die Here. In die wereld kan jy dit op 'n ander manier sê, ons sal dit nie sê, ons sal nie sê, shut up, maar betekker, maar het net ek, moet ek het so vir my vlees sê, betekker moet ek agressief vir my vlees sê, die woordkie, bly stil, net op 'n baie meer intense manier. So wees agressief, wakker om die ander stemme stil te maak, as wat jy die stemme vat en dan iemand anders te wil stil maak. Ok, net ek bekeer my. Nee, sorry, ons allemaal bekeer ons. Nee, vat die agressieve stem om die Robbie stemme stil te maak in ons levens. Amen. Ja, dis wanneer God die genesing bring, dan so sal dit wees. Ek lees die laaste vers, 33 vers 16, jy weet, dit is altyd 3 vers 16 of so iets, jy weet, 16. In die dag sal Juda verlost word en Jerusalem veilig woon, en dit sal die naam daarvan wees, die Here ons geregtigheid. Geregtigheid is posisie, statuur. Die Here ons statuur. Die Here ons geregtigheid beteken, die reg wat ons het voor God, is in hom. In Jesus het ons die reg voor die Vader. Die Here ons statuur. Amen. In die dag sal Juda verlos word en Jerusalem veilig woon. Jerusalem sal veilig woon. Ja, dit is die mense, maar dit is ook Godse vrede wat veilig sal woon. Dit klink snaaks. Juda sal verlos word, Juda beteken lof. Lof sal verlos word. Ek wil sê die lof in jou gees sal verlos word om te loof. Daar is 'n lof in jou, maar jy hou hom soos 'n gijselaar gevange met jou emoties, met jou issues, met jou dit, met jou dat. Met daai goed word jy die, wat het ons gesê, wat noem ons daai ding? Die ontvoerder. Ontvoer jy hierdie fantastiese, kostbare vrede en lof, wil ek sê. Jy kan nie ontvoer hom nou nie, maar jy is met my. Jy hou hom gevange in jou gees. Jou siel hou sulke fantastiese kostbaarhede gevange in jou gees. Want God het vir jou met jou siel die gesag gegee met jou wil om te kan kies dit en dit en dit en dit. Hoe lank, my boet, my sis, gaan jy die fantastiese vrede en lof wat in jou gees is, die kostbaarhede van God wat in jou gees is, hoe lang gaan jy dit gevange hou? God wil jou lewe genees. God wil my lewe genees. Dat die lof van God, daai jubel wat wil uitkom, daai stemme hier binne, daai stemme, al die stem van dit, en die stem van dit, en die stem wat hier so in my gees is, dat dit kan vrykom, dat ek nie meer soos een boelie, soos hierdie tronkbewaarder sit, en ek hou hierdie goed daar so binne met my, dit wat was, ons het nie meer issues nie.
Maar met dit wat issues was, of verwerping, of angstigheid, of depressie, of negativiteit, of al die goed wat reëel kan wees, en waar ek baie keer het ek dit nodig en ek het dat nodig, en medisyne is nie van die duivel af nie, medisyne moet net op een regte manier my dien, en ek moet nie die Heilige Gees vra, hoe moet dit gebruik word, waar is dit een verkeerde kruk, en waar is dit een regte een wat vir die tyd daar moet wees. Hallo? Is jylle met my? So ek gooi hem net daar van die ene kant in, maar ek sê aan die andere kant, maak seker, dat daar nie een stem van depressie is. Depressie kan in sekere facette in my lichaam dat ek werk, wat medisch gewys hanteer moet word. Maar ergens moet ek met die stem werk, moet ek die stem hanteer. Hallo? So hierdie stemme, wat in my kan werk, moet ek God voor vertrou, dat God my strategie gee, dat ek nie die stem van lof probeer versmoor, jy gaan dit nie kan doen nie. Hy gaan altyd in jou gees wees, perfecte lof, perfecte vrede, kostbare, dierbare vrede, die fantastische stem van die bruidegom, en van wie jy is as die bruid, van vrolijkheid, van gelukkigheid, van vreugde, van een lofoffer, wat jou gees wil een lofoffer bring hier op aarde, voordat jy hemel toe gaan, want daar gaan jy geen lofoffer kan bring nie, want het gaan jou offer wees nie, want jy gaan nie ten spuite van omstandighede God kan loof daar nie, dit gaan onmoontlik wees, net hier op aarde kan jy een lofoffer bring aan die Here. En jou gees wil het doen voordat jy sterf. Hallo, so maak seker, dat jy nie, soos die, ek wil moet sê, vieslike tronkbewaarder, alles gesluit hou, alles wat so fantastisch mooi is, binnen in jou hart nie. Amen. Kom ons sê, ek sal my hart oopsluit. En dit wat fantastisch is, wat God in my gees gesit het, sal uitkom. Die Here loof. Die stem van vreugde, die stem van vrolijkheid, die stem van my geluk, die stem van die bruidegom, die stem van my as die bruid, die stem wat weet wie God is, sal gehoor word in en deur my lewe. Amen.